Deesdae is daar niks meer bekend as die Muurprop hemde nie, en hulle is amper klaar uitverkoop. So hierdie is jou laaste kans om een van hierdie awesome hemde te besit. Hulle is te koop by die Snoopy teen R120 te hemp. Ja,
Dis reg, oefen solank jy sexy te smile, want volgende week is weer farewell tyd. Maak seker jy is hier en dat jy afgeneem word, sodat jy op die verjaarsdaglys en farewell kan verskyn. Maar is ook belangrik dat jy die kontakvorm invul saam met die neem van jou foto, want ons gebruik daardie inligting om julle te kontak en vir julle verjaarsdag.